kleinseun van my, Stefan, het vir my gevra. Hy is nou 'n natuurwetenskaplike. En hy is 'n slim kind. Hy is intelligent. En hy woon nog in die huis by sy pa en sy ma. Maar nou het hy het 'n hele paar vriendinnetjies. En van die vriendinnetjies van hom stel belang in die digkuns. Hulle skryf ook. Een van hulle het nou vir my van haar gedicht gewys en ek het haar so 'n bietjie raad gegee. Toe sê hy vir my, oupa, kan jy bewys sy gedicht is goed? Toe sê ek vir my, Stefan, ek is baie bly jy vra die vraag. Maar toe mislei ek hom so 'n bietjie sonder dat ek dit weet. Ek stuur die gesprek in 'n ander rigting. En na so 5 minute wat hy toe vergeet het van sy vraag of ek in gedig bewys en gedig is mooi, toe sê ek vir my, Stefan, is jou ma mooi? Toe sê, ma is 'n mooi vrou. Sy is nou nie meer so jonk nie, maar sy bly steeds mooi. Toe sê vir my, ja, is my ma nie vir jou mooi nie? Toe sê, nee, ek dink jou ma is mooi, maar ek wil uit jou mond hoor. Is jou ma mooi? Ja, nee, sy ma is mooi. Toe sê ek, nou, jy het nou al verskillende vriendinnetjies vir my gebring. Is hulle vir jou mooi? Toe sê, ja, hulle is mooi. Hy sê, enetjie is nou nie so mooi nie, maar hy hou baie van haar. Hy is toch vir haar lief. Ek is ook eintlik bly, hy het nou nie al 'n keuse gemaak nie, want gaan om met mense en vind uit. Nee, maar sy vriendinnetjies is vir hom mooi. Toe sê, wel goed. Toe sê ek, nou jou pa het nou vir jou kar gekoop, toe jy universiteit toe gaan. En jy keuse gehad is in 'n witte en sê maar 'n pinke en 'n blauwe. Toe sê, pink, hoe sê ek, nee, ons experimenteer. En jy het toe 'n witte gekies. Ja, hy het 'n witte gekies. Ek sê, want jy hou van wit, ja. Toe sê ek, Stefan, nou het ek my antwoord vir jou. Kan jy bewys jou ma is mooi? Toe sê, dis so terug. Maar ek sê, oor toe, toe sê ek my, nee, opa, jy het my. Toe sê ek vir my, Stefan, leer goed, vroeg in jou lewe. Die dinge wat jy kan weeg, meet en tel, is nie die belangrikste nie. Dit wat jy nie kan weeg, meet en tel nie. Soos liefde, soos geloof, soos gewete, dit is die belangrikste.